In Lensburg loop daar nie net 'n vloedlyn deur die dorpie. Hier loop 'n lyn deur die siege van die Lensburgers en is een van nuwe energie. Jong Afrikaans maak stemdik. Hier in Lensburg hou ek my besig met 'n plaaslike toneelgroepie, die Hartlanders. Ja, tans is ons besig met die toneelstuk wat ons self mekaar gesit het, ek en Jan Sneyers, Kom laat ons sing. Ek het opgeskrik, ek wakker brie. Met die nagmerrie, mense wil my taal het wis en hy slaat nie regverdig nie. Toe kry ek die gedagte hier, ek gaan nie stil by nie, staan op vir my taal. Ek doen ek het alleen op julle, wat gaan gebeur met die volgende generasie? Nee, ek weet nie. So gedink en ek is laat die verbaas, jy is die taal wat Afrikaans kan vervang nie. Ja? My betrokkenheid by die Hartlanders Drama Groep is dat ek graag jong mense wil motiveer en inspireer. Afrikaans is 'n verskeidenheidstaal. Hedendaags sien ons ook dat met jong mense kan rymklets in Afrikaans. Ons wil graag hierdie kunsvorm ontwikkel en dit help opbou om te sien dat dit jong mense kan, dat ons kan sien jong mense hoe hulle uitdruk in Afrikaans, want die taal hou aan groei. Ek is Anna Goeieman van Lensburg en my Afrikaans is lag. Ek hou van lag, want ek is gebore met lag. Is die taal wat meeste van ons praat, ek is moeg vir die mense wat verstaan, ek kom verswak. My ma het gesê so waar as Panama dra. Nie gaan nou daaroor praat, doen iets, ons staan ten minste op vir Afrikaans. Lensburg is bekend vir die feit dat ons in 1981 'n groot vloed gehad het hier waar 105 mense lewens verloor het. En hierdie watermeters, is 105 watermeters, is aangebring om ook hulle te gedenk. Afrikaans is nou net die mooiste taal. Of jy nie daarvan nou nie, daai is aan jou eie saak. Afrikaans is die taal. Kom laat ons sing is 'n samestelling van Adam Smal se gedigte. Hoekom Adam Smal? Eerstens omdat hy in Afrikaans geskryf het en omdat hy Kaapse Afrikaans gevestig het as literêre taal. Adam Smal se Afrikaans is my spesiaal, want ek kan hom gewone Afrikaans praat, ek kan hom Kaaps praat, ek kan hom Engels en Afrikaans praat, ek kan hom meng, dis 'n mengelmoes, ek kan net maak en doen wat ek wil met. Ons veg hierdie keer saam met Adam Smal vir Afrikaans. My naam is Zayden de Vlam, ek is 15 jaar oud. My naam is Tyler Verboot en ek is 15 jaar oud. My naam is Kanon Spannebeek, ek is 15 jaar oud. My naam is Novalu Kiewicz, ek is 16 jaar oud. My naam is Hasse Faro, ek is 15 jaar oud. Die is ons dorp. In Afrikaans is ons taal. Hier Afrikaans gaan ons sukses behaal. Alles moes op in ons land. Alles moes op in ons land. Na ek die Hartlanders ontmoet het, kan ek nie anderste as om opgewonde te wees nie. Iets is besig om in Suid-Afrika se smeltkoers vorm aan te neem en hierdie gloeiende lem is Afrikaans.